is Zinaka en my ouma is 'n pottebakker. Ons is nou by 'n kleipot waar my ouma al die klei vir haar potte kry. 'n Pottebakker gebruik hierdie klei om baie verskillende dinge te maak. Ons moet eers die klei uit die put grawe. Ek en my ouma gebruik skottels waarin ons die klei pak wat ons uithaal om te gebruik. Sjoe, die klei is baie swaar. Nadat ons terug is by die huis, gaan ons begin om kleipotte te maak. Die klei is baie styf en ons moet dit brei om dit sag te maak. Ek gooi water by die klei om dit sagter te maak. Die klei is nou gereed om potte te maak. Hierdie is my stuk klei. Nou kan ek begin met my kleipot. Ons begin om 'n gaatjie bo in die klei te maak. Ons gebruik dan 'n plastiese voorwerk om die pot glad te maak. Dan kan ek die klei in 'n pot vorm. My ouma sê dit is baie belangrik om die potte toe te maak, sodat die basis van die pot sterk bly. My ouma is amper al klaar. Sy werk regtig vinnig. Sy is al 'n gekwalifiseerde pottebakker. Nou los ons die potte in die son om droog te word. Kleipot is baie nuttig. Ons gebruik dit om uit te drink, in kos te aan te sit en om dinge daarin te bære. Dankie ouma dat jy my geleer het hoe om 'n kleipot te maak.